weer aan almal. Hallo. Jy groter denk ek man. Okay, hallo. Al my ore. Okay, so, ons kort iemand, dis nie 2 of 3 wees, wat gaan dan? Ja. Hallo. Hallo. Wat gaan dan met die palmtak? Paul het gevra dat ek moet hom help met die palmtak sny vir die agtergrond. Dus dit lyk nogal mooi. Dit laat my dink aan toe Jesus by Jerusalem ingegaan het. Ken jy dit daai deel? Ja. Michelle, wys gou ons waar staan dit in die Bybel. Okay. Ja, is van jou. Dit's jammer. Want dit is nie die skoonste ding op die wêreld nie. Ja, okay, goed. Ons lees daarvan in Matteus 21 vers 1 tot 9. Dit is eintlik 'n verskriklike oulike storie. Wel, dit het gebeur. Maar Jesus gaan ingaan in Jerusalem. So hy het sy disippels gestuur. Hulle het 'n donkie gaan haal. Was 'n mamma donkie gerees, so jy kan alles gaan lees daaroor. En hy het op die donkie gegaan en hy het toe ingegaan in Jerusalem. Toe gebeur daar verskeie interessante ding. Ja. Die mense, want hulle het al geweet en gehoor van Jesus. So dit geweet jy is. Die mense begin toe te sing en te juig en hulle vat hulle klere en hulle gooi dit op die grond. Wow. Okay, nie dit nie. So hulle vat hulle klere en hulle gooi op die grond en hulle palmtakke, want dis al dink dat die palmtakke. Hulle palmtakke ook gegooi op die grond, né? En Jesus het met sy donkie daaroor gery. So het hy ingegaan by Jerusalem en hierdie is eintlik verskriklik belangrik. Ja. Want hierdie is die begin van al die belangrike gebeure wat hierdie naweek gaan gebeur. Wat eintlik verskriklik belangrik is. Ja. Ons gaan hier alles vertel op hoogtehou van alles, yes. Maar van Sondag, of dis nie vandag Sondag nie, maar dis die begin van al die dinge wat Jesus moet deurgaan en wat gebeur en wat vir ons so belangrik is. En weet jy wat is eintlik nogal hartseer? Wat? Dat hierdie mense wat so gesê het, ja, hier kom die Here en hulle gooi klere in die palmtakke. Daai mense was dieselfde mense wat gesê het kruisig hom. Ja, dit is dieselfde mense. Maar onthou net, hulle het nie verstaan wat gaan gebeur nie. Hulle het nie verstaan nie. Ons sien nou die groter prentjie dat ons weet wat gaan gebeur en waar dit gaan. Ja. Maar hulle het nie verstaan nie. Ja. En hulle was dieselfde mense wat gesê het gaan kruisig hom. Maar in hierdie tyd, dan is dit trote pan Sondag en alles wat jy ons met hierdie vers onthou. Dis al gee vir ons die vers. Dis nie daai een nie. Okay, so hierdie van al die ding wat ons hierdie vers onthou. So dit staan in Lukas 19:38. Konai, gaan jy vir ons dit lees? Okay. Loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom. Okay, stop dit daar. So goed. So Jesus is 'n koning. Jesus was 'n koning. Maar die mense het gedoog gaan soos 'n menslike koning wees, 'n gewone koning wat hulle gaan red van al die Romeine en alles. So hulle het nie verstaan dis eintlik 'n koning wat almal en alles nie. Okay, so gaan se loof die koning. Hy wat in die naam van die Here kom en dan kon hy vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel. So dit is belangrik want die Here het Jesus gestuur om te sterf vir ons sondes en hy het gekom en weet jy wat, hy gaan hierdie pad stap en ons gaan hoor wat alles gebeur het. Dit was nie 'n maklike pad nie, maar Jesus het gedoen want hy is regtig lief vir ons. Selfs die mense wat op die einde gesê het kruisig hom, hy was self lief vir daai mense. So hierdie Palm Sondag spesiaal Palm Sondag, dat sê, die stel Palm Sondag is eintlik so belangrik want dit wys ons hier begin dit nou. Oh, dit begin nou julle nou en dis 'n belangrike ding en ons moet onthou hierdie is die begin van alles en dat vir ons kans gee om 'n kind van die Here te word. So ons moet onthou
Jesus is nie die gewone koning nie, en is eintlik die groot koning wat almal kon red het, en ons gaan vertel wat gebeur het, so hou dit nie dop, en dan, ons gaan nou verder gaan met ons... Jou route is weg, kom ons, wat het 'n nuwe item vir jou? Met ons trade! Ho! Wow! Ha! Pardon! Sien jullie later!